En die Helpenaand het 'n entrepreneurscompetitie gehou en Karen Venter, sy is die Helpenaandse projekorganiseerder en ons gaan hoor hoe dit gaan met hierdie entrepreneurscompetitie van hulle. So dis nou die finale van die entrepreneurscompetitie, hoe het dit gegaan? Dit, ek denk dit het besonder goed gegaan. Daarby ons is baie opgewonden om te gesien het wat is die talente van die kinders en hulle initiatief. So ons glo dat ons regtig dan daar iets raak getref het om te glo dat ons jong entrepreneurs het waarde om toe te voeg, selfs om so jong ouderdom. So op die dag het ons nou vir Dominee Liesel Krause wie daar gehad, wat namens die Willa Krause groep bietjie kom praat het, entrepreneurs wenke gedeel het en dan was daar so 'n ou van ontbytsake wat baie weet van ekonomie. Dankie dat jy ook daar was en saam gepraat het en ook bietjie jou wysheid met die jeug gedeel het. En dan het 'n Johan Smith, wat die vorige keer saam met my hier was, wat saamgestel het, die kompetisie help saamstel, het hy bietjie met die gehoor gehelp om verskillende, so mens het nou sê, hoe evalueer mense besigheid. So hy het hulle bietjie bemagtig en daardeur het ons ook dan op die ou einde gehoor gunsteling aangekondig, deurdat die gehoor self ook kon help beoordeel. En dit is dan hoe ons dan ook vir die gehoor vaardighede probeer oordra. Dit is baie interessant. So dit is nie so die wenner wen natuurlik het hom by klomp geld en klomp pryse en so, maar die skool self het ook geld te kry. En dan in die andere, die tweede plek en die derde plek en so kan jy so vinnig vir ons vertel van hulle. Ja. Ons het in die derde plek was dit Johan Schweidler van HTS Trostdy, al die pad van Woester af. Ja. En hy het dan 'n geldjie gewen R3000 vir homself, maar ook R3000 vir sy skool. En dan Elana Maree van Hoërskool Waterkloof in Pretoria, sy tweede plek behaal en sy het R7000 vir haarself en ook vir haar skool gewen. Sy het ook die gehoorgunsteling R1000 gewen. Ja, en dan Eddie wat hier langs my sit, is dan die trotse wenner van R15000 vir homself, maar ook vir sy skool, laerskool dagbreek in Carletonville. Net 'n laaste vraagie wat ek vir jou wil vra. Hoekom is dit vir julle so belangrik, entrepreneurs? Entrepreneurskap is vir Helpenaand verskriklik belangrik omdat daar so baie mense is wat in armoede verval omdat hulle nie nog vaardighede het om hulle self daaruit te kry nie. So ons voel hoe vroeër ons begin die kinders bemagtig om te kan koop en verkoop en evalueer wat is 'n goeie idee en wat nie en 'n toets. Hoe vinniger gaan hulle dit aanleer sodat wanneer hulle eendag in die arbeidsmark staan en hulle verloor hulle werk, dan het hulle 'n plan B. Nou is dit nou 'n baie groot oomblik vir my. Hier is natuurlik nou ontbytsake en ek is seker dit is die jongste entrepreneur wat nog op ontbytsake was en dit is die wenner van die entrepreneurskompetisie en sy naam is Eddie Pienaar. Hy is van die laerskool Dagbreek in Carletonville en hier sit hy. Meneer Pienaar, goeiemôre. Baie welkom, dit is baie lekker om jou hier so by ons te hê by ontbytsake en ek wil graag 'n bietjie 'n paar dinge by jou leer as ek mag. Nou vertel my van jou besigheid. Oom, ek boer met bokke voordat ek 5 jaar oud is en ek het die bokke begin toe ek 3 jaar oud was. Ag, ja, toe ek 5 jaar oud was, toe ek my eerste 3 bokke gekoop, 'n ram en 2 ooie. Toe lam daai 2 ooie, elkeen 2 linge. Wow. En so het ek maar besluit om met bokke te aan te gaan. Is dit, wat se bokke is dit nou? Dis boerbokke. So waarvoor teel jy die bokke? Vir hulle vleis? Ja, ek teel hulle vir hulle vleis en dan verkoop ek maar my rammetjies en kapaters op 50 kg in December maand en my ooitjies hou ek terug om weer te teel. Nou doen jy al die goede self? Kastreer jy self die rammetjies? Ja, ek doen alles self. Kan jy dit self doen? Ja. En die peertjies eet jy hulle? Nee. Hoeveel bokke het jy nou? Oom, ek het nou so 100. Het jy 100 bokke? So wat is jou plan om jou bokke voorin doen? Oom, ek wil nie net bokke boer nie. Ek wil met bokke, beeste en mielies eendag boer. Nou gaan jy nou elke dag uit na jou bokke toe? Bly jy op 'n plaas? Bly jy op 'n plaas? Ja, ons bly op 'n plaas daar so. En ek is maar elke dag daar so. So jy hart op, na skool hoor jy uit na jou bokke toe, gaan kyk hoe gaan het met jou bokke? Ja. Nou wat kan jy doen met die geld? Jy moet 'n pot vol geld gekry. Ja, oom, ek gaan maar nog spaar tot ek genoeg het, dan gaan ek maar nog stoet gaan verder koop. Het jy baie geleer in hierdie competitie? Ja, ek het baie nogal geleer. Hoor jy so, mense in hierdie land, het mense soos jy nodig. Jy is die ou wat die wiele aan hierdie ekonomie in die gang. Baie geluk van die buitsak is op die kant af, ek denk jy het uitstekend gedoen hoor. Dankie. Vandag, volgende jaar, soortgelyke competitie? Ja, daar wil ons gaan definitief weer aan daarmee, vooral na so groot sukses en ons gaan 27 februari afskop. Al die inligting is op Helpenaand se webblad beskikbaar, www.helpenaand.co.za en klik op die entrepreneurskakel. Kom maar julle ouens, kyk hierdie jong leutjie, kyk die wonderlike sukses wat hy doen. Ons is allemaal in